Maar vanmorgen wil ik ook, ons is bezig om te praten. Eindelijk oor ons reek oor Michio, ek het verlede week begin oor Michio, maar ons gaan het onderbreek vandag, omdat het Moedersdag is, maar ek gaan het inskakel by Michio. En vandag is, my thema is, jy is meer, maar ek wil, hierdie preek gaan ek so vandag begin, ek gaan eers by die slot begin, en dan gaan ek eindig by die begin. So dit gaan een interessante preek wees, so, ek gaan hom omdraai, daar waar ek nou eigenlijk moet tot sien sê, gaan ek nou hello sê, en daar waar ek moet hello sê, gaan ek nou tot sien sê, ok. En ek wil begin met die dames om dit te sê, as jy vandag na jouself kyk, na die refleksie van jouself in die spieël, en as jy in een vertrek instap, en mense kyk na jou, want jy wil toch graag dit hê, of as jy die regte klere aan het, of die regte vriende met wie jy kuier, of die hoeveelheid besittings wat jy het, of die kinders wat jy in die wereld ingebring het, wil ek vanmorgen vir jou sê, jy is meer werd as dit. En ons kyk vanmorgen, wil ek praat oor die waarde van een mens, vooral van die waarde van een moeder, maar dat jy meer werd is as net dit, waarin jy dink en gewoond is. En Jesus het gekom en het vir ons so mooi gedemonstreer daarmee. Toe hy in hierdie wereld ingekom het, maar toe Jesus in hierdie wereld ingekom het, was hy, as hierdie rabbi, was daar hierdie persepsie in die mensiese se gedagtes en wereldgang, dat in die levenshouding en alles, dat het gegaan het oor die man. Maar toe kom Jesus hier so, en hy bring amper een revolusie in die wereld en oor die mens. Maar ek wil jy net terugvat, toe Jesus ingekom het in die Grieks-Romeinse wereld, was daar geweldige ongelijkheid tussen mans en vrouwens. En hulle sê volgens navorsing vir die 150 na 140 duisend mans, 150 en 140 mans, was daar omtrent net 100 vrouwens. En dan wonder een mens, maar hoekom is dit dan so, dat het die getal so ongelijk was? Daar was een wet in daai die tyd gewees, en ek weet nie of julle dit geweet het nie, dat as jy een dochter gekry het, dan kon jy die dochter, soos wat hulle dit gesê het, net so los, net na laat. Met ander woorde, wanneer jy dochter het, en jy wil haar nie heen nie, dan kan jy haar net so los om dood te gaan. En het was geen skande vir hulle gewees om het te doen nie, want hulle sê, hulle het een document opgegrawe van een Romeinse soldaat wat vir sy vrou geskryf het, waarin hy sy liefde verklaar het aan sy vrou en vir gesê het hoe hy haar mis. En hy nie wag om by die huis te kom nie. En hy is bly dat sy swanger is, maar wil ook vir haar sê dat as die dochter is, dat sy haar maar kan los by geboorte. En hulle sê in een sensusopname in Delphi, het hulle gevind dat 600 gesinne, uit die 600 gesinne, net 6 gesinne, meer as een dochter gehad het. Nou kom ons en ons sien hier so, dat Socrates, die wyse filosoof, skryf, dat een mens nie kan praat van gelyke liefde en huweliks verhoudings nie, want een vrou, dis nou wat hy nou sê, is net nie gelyke van die man op alle gebiede, fisies, emotioneel en vooral intellektueel nie. Nou onder die jode, het hierdie ding ook baie sterk voorgekom, dat die man een baie belangrike rol speel, en soveel, dat in die godsdienst, in die sinagoge, was een vrou geskei, wanneer hulle in die sinagoge gekom het, moes hulle achter een meer gesit het,
en dat hulle nie mag deelgeneem het aan die dinge wat nou daar so in die sinagoge gebeur nie. Hulle mag nie eens gestem het nie. Hulle mag nie eens deelgeneem het aan debatvoerings en so in die sinagoge nie. Nou ek skep vir die agtergrond wat ons gaan nou uitkom by die hele story. Dit was so ver gewees dat as 'n vrou se man gesterf het, moes sy binne 2 jaar getrou het, anders was sy afgesny van die samelewing. Ek noem dit, want ons gaan nou by 'n gedeelte kom, waar ons dit meer duidelik gaan wees. En het was so, dat as sy, en ek dink het was in Philadelphia, as sy 'n seun het, dan kry sy 2 randsoene. Nou, randsoen was baie geld daai tyd. Maar as sy 'n dogter het, dan kry sy nie, as sy gelukkig is, dalk 'n randsoen. Dit is die agtergrond van 'n vrou. Nou kom Jesus in hierdie wêreld waar nou die ongelykheid is. Maar ek wil vir jou vat oor hoe Jesus die vrou gevat het, maar dan verder vat van wat eintlik moet gebeur in die stelsel, in die waardestelsel wat Jesus toe nou op die aarde toe gebring het. En dit is toe Jesus kom, kom daar vir na hom toe, en jy kan nooit uit my al die tekstverse vaan, dan sal ek vir jou gee. Maar die vrou kom vir hom na hom toe, en hy sê, Jesus, Jesus, jy is dan, die vrou wat jou gekry het, is die gelukkigste vrou. Hy sê, nee. Wees eerder, die een wat die wil van die vader doen, is die gelukkige een. Ander keer kom een vrou, en sy sê, jy sê, maar jy is dan baie gelukkig en ja, om so maat te het, toe sê hy nee. Is baie gelukkig om aan God te behoort. Maar toch kom Jesus en ons sien daar so, dat die vrouens wat betrokke was, het jy geweet dat die vrouens wat in Jesus' lewens betrokke was, het betaal vir sy bediening. Hulle het vir hom gesorg, gaan lees maar daar so, al die vrouens wat saam met hom gereis het, het vir hom gesorg en vir die disippels gesorg. En die Bybel sê daar so eindelijk, en hulle het hulle besittings verkoop en aan Jesus gegee om. So dis wat sê hulle. En dan kom ons sien, en dan sien ons hier so, hoe daar so een vrou gekom het en hulle wel doodgooi, omdat hulle op oorspel gevang het. En dat as die vrou met oorspel gevang is, was sy iets verskriklik skandelik, en hulle wel doodgooi, want sy, jy mag haar nie eens aangeraak het, wat hy doen Jesus. En sy sê, hy sê, die een wat eerste klip het om te gooi, wat nie, nooit gesondig het hy, gooi die klip. En dan sien ons hier so, hoe Jesus by Martha en Maria, en julle ken hierdie story so goed, want ons het dit al so goed gehoor op die, in die Bybelse tyd, in die sonnaarskooltyd. Toen Maria, Martha die ding wat die vrou moes gedoen het, en sy moes die huishouding versorg en mense bedien, wanneer daar gaste in die huis in kom. En sy versorg, en wat doen Maria? Want eindelijk moet Maria ook haar help. En wat doen Maria? En sy gaan sit by Jesus, en Paulus sien ook hierdie ding, raak in hierdie gedeelte, toe sy daar gaan sit, terwyl sy moes gehelp het, het sy ook teen die struktuur ingegaan, want sy mag nie daar gaan sit by die mans nie, maar sy gaan sit by die mans, want sy het iets geontdek, dat Jesus, die leermeester, soveel meer het, soveel groter het om te gee, en Martha kla daaroor, dat Maria nou nie help, en Jesus sê vir los haar, want sy het die beste deel gekies, en dit beteken nie sy fysisk by sy voete gaan sit nie, maar net soos Paulus sê, dat hy by die voete van Gamaliel gaan sit, het beteken, dat dit was so effect, jy gaan na hierdie leermeester toe, en jy ontledig jouself, jy maak jou leeg van dit wat jy dink so belangrik is, en jy maak jou vol
met die leerstellings en die goed wat daai die leermeester vir jou gee. En dan sien ons ook op 'n plek en hier kom nou hierdie story in van die getou. En hulle reken, dit is die langste gedokumenteerde gesprek wat 'n man met 'n vrou gehad het en dit was Jesus by die en ek het laas week ook met julle daaroor gepraat by die put toe hy met die Samaritaanse vrou gepraat het. En julle het gehoor laas week dat die Jode en die Samaritane nie met mekaar gemeng het nie. Nie eens met mekaar gepraat het nie want die Samaritane was 'n wat is nou die mooi woord dat hulle was nie ten volle Jood nie, maar hulle was uitgetrou, nê? Nee, kan mens maar sê. So wat die Jode wat in Samaria agtergebly het, met die Samaritaanse mense bevolking daar getrou en ongetrou en so en so, hulle was nie meer suiwer Jood nie. En dis die Jode wou niks met hierdie mense te doen hê nie. En hier kom Jesus en wat nie eens met 'n vrou mag praat nie. Kom praat met haar, maar terwyl sy na hom toe kom en praat, sê hy, ek verstel nie belang in jou mans nie, want weet jy, sy het 4 mans gehad. En ons weet nie eintlik wat die rede is nie, maar miskien was die ander mans dood, miskien het hulle, want dis een nog ding wat die mans daardie tyd kon gedoen het. Hulle mag jou geskei het, as hulle jou bevind het, as onwelvoeglik of so, of jou ouderdom. Die mans van daardie tyd, as hulle gedink het, jy is nou nie meer mooi en so nie, en jy is nou daar oud geraak, het hulle jou geskei. En hier kom Jesus en hy praat met die vrou, maar hy sê, ek stel nie belang in jou mans, daar is een belangrike ding wat jy moet weet, en dit is of jy by God is of nie, of jy ingeskakel is by die familie van God, en hoe kom ek nou vir jou hier, agter so voor in preek, is wat Jesus hier op aarde kom bevestig het, het gaan nie oor man en vrou of kind of volk of ras nie. Dit gaan vanmorgen oor, is jy ingeskakel by die belangrikste aspek, is jy ingeskakel by God, want jy kan nie moeder wees ten volle, jy kan ook die vader wees, jy kan ook die kind ten volle wees, as jy nie ingeskakel is by die familie van God nie, want jou waardestelsel, jou mens wees, dit wat jy, jou visie, dit waarna toe jou pad is, sal nie uitwerk nie, sal nie ten volle ontwikkel wees nie, sal nie ten volle gebeur in jou lewe nie, as jy nie ingeskakel is by God nie. So vanmorgen wil ek aan heel eers is fokus by jou vrouens, want dit is Moedersdag. As jy ten volle, een suksesvolle moeder wil wees, met die regte opvoeding, met die regte waardestelsel, met die regte insigte, moet jy by God ingeskakel wees by die familie. Want Jesus het na hierdie aarde toegekom, en die hele ander waardestelsel, hier sal kom vestig. En baie van ons, selfs in die kerk, mis dit. Ons dink dat ons die waardestelsel van die wêreld moet 'n bietjie afpolish en inbring in die kerk in en dink het gaan werk. Maar Jesus het gekom en 'n hele revolusie veroorsaak as gevolg van wat Jesus gedoen het en dit verder in die kerk ingevat het. Weet julle wat het gebeur? En ek wil ook daarby, en ek het dit nog genoem nie. Jesus het so ver gegaan, dat die eerste getuienisse van sy opstanding, was nie mans nie, maar was vrouens. En hoekom hy dit ook gedoen het, is juist omdat die vrou so minderwaardig is, wat nie, dat selfs kundige skrywer geskryf en gesê, hoe kan ons die story van die opstanding glo, omdat vrouens het eerst vertel het. Maar God gebruik juist mense, God gebruik juist sekere aspekte in mense se lewens, sodat hy die eer en die fokus kan kry, en nie die mensie. En nie die eie ek nie. En dis kom en hy gebruik die vrou,
Maar ook, ek dink, hy het die vrou gebruik, omdat daar meer emosie kon by betrokke gewees het, en meer die effect van die werklike opstanding van Jesus in mensese lewens. In so mate, dat as gevolg van dit, het daar revolusie uitgebreek, en na 'n paar jaar, sê hulle, as gevolg van die Christene in die Romeinse wêreld, het hulle toe die wet verander oor die vrou. Hoekom? Omdat Jesus in die mensese lewe ingestap het, en 'n ander waardestelsel kom vestig het, en ek wil vanmorgen vir julle sê, dat ons onsself moet gevestig word, nie in die waardestelsel van wat die wêreld vir ons bied, en wat ons dink goed is nie, maar in dit wat God vir ons daar gestel het, en daarom wil ek jou uitbring dan, by die tekstvers van vanoggend. En dit is Galasiërs 3, vers 26, wat Paulus het die hele gedagte van Christus gevang en het neergepen. En hy skryf daarso, want julle is allemaal kinders van God, deur die geloof in Christus Jesus. Julle allemaal, as jou geloof reg in Christus is, is julle kinders van God, jylle is erfgename van God, en dan gaan hy verder, en dan sê hy, want jylle allemaal wat in Christus gedoop is, het jylle met Christus bekleed, met ander woorde, as jy saam met Christus in sy dood gedoop is, ek is dood saam met Christus, ek leef nie meer nie, jy sien die probleem is, baie van ons wil so graag nog leef, die eie ek wil leef, my waardes wil leef, dit wat ek van mense dink wil leef, maar as ek dit neergelet en ek het gesterf, dan gaan nou vers 28, daarom is daar nie meer Jood of Griek nie, daar is nie meer slaaf of vry man nie, daar is nie meer man en vrou nie, want julle is allemaal een in Christus. Dit gaan nie meer of jy man of 'n vrou is nie, gaan nie meer of wat se titels jy dra nie, gaan nie maak nie meer saak of belangrik jy in hierdie wêreldse sisteme is nie, as jy by God is, is daar nie een wat belangriker is as die ander een nie, nie meer grote waarde het as die ander een nie, want jy, jou waarde, dit wat jy is, dit wat jy moet bereik, dit wat jy moet volg, is Jesus Christus en hom alleen. Dis wat jy het, die gawes, dit wat jy kan doen, is nie oor omdat jy so goed is nie, maar so alleenlik omdat dit 'n gawe, omdat jy in Jesus Christus is. So waarom is jy vanmorgen meer werd, is al die ander goed wat ek vir jou in die begin gesê het, is omdat jy nie die wonderlike mens is, met die baie besittings, of hierdie mooi aangesien, of hierdie titels wat jy besit wat mooi is nie, maar omdat daar een ding is, omdat jy in Jesus Christus is, jou waardesisteem vanmorgen, wil ek vir die dames en ook vir die man sê, moet nie gaan oor dit, in dit wie jy is nie, in wat jy in jouself het nie, maar dit wie jy is in Jesus Christus. En dit is waar ons anker en ons rots onsself moet bevind vanmorgen. En as jy al ooit gewonde het, waartoe is ek op pad? Wie is ek? Het ek 'n waardesisteem? Dan moet dit gemeet word, nie aan die wêreldse standaarde nie, maar gemeet word in dit wat jy in Christus is. En ek wil afsluit met dit. Waar staan jy vanmôre in hierdie waardesisteem van Jesus? Jesus het vir ons kom wys, dat sy familie anders te funksioneer as wat ons dink aan die wat hier buiten, want hou die soort van story van vrou en man wees nog steeds in vandagse lewe aan, ja, gaan kyk maar net daar op die nuus van die 200 meisiekies wat ontvoer en weg is. Gaan kyk maar net na al die mishandeling wat vrouens nog steeds vandag verduur. Gaan kyk maar net nog steeds
hoe mense mekaar aftrek om ergens te kom. Gaan kyk maar nog steeds hoe mense mekaar sleg sê. Dan weet jy dat my waardesisteem nie ingeskakel moet wees volgens die sukses en dit wat daar so buitenkant gebied word. He. Maar waar lê jou waarde vanmôre? Wie jy vanmôre is. Waar jy jou krag en jou energie van uitput is dit wat gaan maak of jy vorentoe gaan beweeg of gaan doodgaan. Want Christus se energie en krag is 'n onuitputbare bron. Maar die energie en krag wat 'n mens hier rondom jou of mense wat ook al of sisteme kry kom tot 'n einde. En ek wil afsluit vanmôre met hierdie woorde. Wie en wat is jy vanmôre? Here, baie dankie. Ons vanmôre hierso op Moedersdag en ons sê dankie vir al ons ma's en ons vir ons op hierdie pad op pad saam met ons gestap het in hierdie tyd in ons lewens. Maar Here wil ons ook vanmôre die fokus bring nie op die waardes van wat 'n ma ek is of wat 'n pa ek is nie. Maar die waarde wil ons bring wie en wat ek is ek in Christus. En ek wil bid vanmôre, Here, dat ons werklik waar ons ingesteldheid ons hele lewens mens wees sal bou rondom Christus. Dat dit so sal wees sodat ons krag en identiteit en toekoms in Jesus sal uitbou. En ons dankie daarvoor. Ek wil vir jou uitnooi vanmôre, as jy vanmôre kan sê, Here, ek maak hierdie verklaring dat my waarde, wie ek is vanmôre, my krag vanmôre, put ek vanmôre uit Jesus Christus. Wil jy nie saam met my staan? En ons maak hierdie verklaring. Here, ons kom vanmôre. En elkeen wat vanmôre voor u staan en sê, Here, vanmôre wil ek sê, ek kom en sit my waarde, my menswees, my identiteit, my toekoms, my krag, my dit wat ek my laat aanbeweeg in die lewe, sit ek vanmôre in Jesus Christus en sonder Jesus Christus kan ek en wil ek nie aan beweeg nie. En Here, dat wanneer mense na my sien, dat ons nie deel sal wees van die wêreldsisteme in die wêreld nie, maar dat ons deel sal wees van die familie van Jesus Christus, soos wat hy vir ons kon demonstreer het en kom leef het hier op aarde, dat ons dit verder vorentoe sal uitneem. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. In die gemeente sê, Amen.